Ek het groot geword op 'n plaas net buite te Bezimbi. Baring was die seun van een van die plaaswerkers. Nane ke nale Lawrence re godile gantsi ne re ha tswa ko sekolong ha le bo Freita ha so ro kempa go skweng kwana. Eendag het Baring my genooi om saam met hom na 'n sokkerwedstryd by 'n myn te gaan kyk. Daai aand toe ek by die huis kom, het ek vir myself gesê ek wil 'n sokkerspeler word. Ek was aan die nasionale party komitee en weet sy maats en baie goeie vriende is almal swart soos so. Dit het vir my bietjie van 'n verleentheid geskep. Die verandering het op ons plaas begin, maar het nog nie in die buitewêreld begin. Ek was bang die wit mense toe vra sy pa laat ons kan tikker sokker grand maak daar so op die plaas. Dan ons begin om die sokker te speel daar so op die plaas. Lawrence, hy was goed daar, man. Het soos Max Mopoyane gespeel. Barry, ons het hem genoem Brixton Tower. Lawrence en Asiyami moet lapen jaren na. Kon lewe toba bansi ne basa du mele nere. Aba zin zeba. Nou kon oba dribo lewe bansi so. Ek dribo loke du kuchara di loko ntok. Hey, maka loko ale. Maka loko ale. Ma vete. Hoe meer ek sokker gespeel het en hoe meer ek uitgeskuif is deur die ander kinders by die skool, hoe nader het ek aan die swart gemeenskap begin leef. Lawrence en die meskim so verlief gehad, Lina lag nie lekker die salies. Ek het gevoel dis nie wat die wêreld dis nie die norm. Ons het so ver gegaan om Lawrence tot in 'n ander skool te sit. Dit probeer uit mekaar uit te hou. Hulle het my inteendeel verbied om enigiets met haar te doen te hê, so ek moes dit nou maar skelm doen.